Dag sê. Baie welkom by hierdie eerste uitsending van Bassein geklank vir 2018. Soos in die meeste gemeentes is die jaar se bedrywighede ook al goed aan die gang hier in die kerkkantoor. Ons kop ons program af met die gebruikelike kerknuus. Op Sondag aand 28 Januarie het die amptelike opening van die AP Akademie plaasgevind tydens 'n erediens in AP Kerk Pretoria Oos. Tydens hierdie geleentheid Die seminarium ook vier teologiese studente gelegitimeer as ook een dominee aan wie hulle status toegekend het. Die volgende broeders is dus nou beroep afwagtend. Dominee Reën van Staden is hertoegelaat as predikant. Hy's getroud met Adèle en uit die huwelik is twee seuns gebore en 'n derde is op pad. Proponent Jan Brink is getroud met Margriet. Hulle het twee seuns. Proponent Kirsty Jooste is getroud met Deedrey. Hulle het nog nie kinders nie. Proponent Reyno van As is getroud met Monique en hulle verwag hul eersteling. Proponent Adrian Bothus is nog ongetroud. Ons bid dat die Here spoedig hierdie broeders se innwendige roeping met 'n uitwendige roeping sal bevestig. Vir meer inligting en hulle kontakbesonderhede, besoek gerus ons webblad En loer onder Kerknuus om al die inligting te kry sodat u hulle kan kontak indien u hulle na u gemeente sou beroep. Op Maandag 29 Januarie het die AP Akademie se jaarlikse teologiese dag plaasgevind. In die lig van die 400-jarige herdenking van die Synod van Dordrecht het die klem op sekere historiese en kerkregtelike aspekte van dit geval. Die sprekers wat opgetree het Pas domine Johanneskutte. Dr Gert Diersema van die NG Kerk en Dr Henny Bothus van die Nederduitse Hervormde Kerk in Afrika. Die volledige opnames van hierdie verraate sal eers daags beskikbaar wees op ons webblad. Maar hier is solank 'n lusmakertjie. Nou kan jy wonder. Nou wat sê Johanneskutte nou eintlik? Wil jy artikel 3 in die Volkseye Kerk skrap? moet ons moedeloos word vir die stroom van kritiek wat daar heeltyd is en op hom stroom op te wees en dit nou maar aanvaar? Nee, dit is glad nie wat ek sê nie. Wat ek wil vra is dat ons terugkeer na die Dordse kerkorde. Wat die standpunt van die volks eie kerk sonder die bagasie en die beskuldiging van rasisme gehandhaaf het. Die probleem is dat die meeste van ons nog ooit die Dordse Kerkorde deurgelees het en nie weet wat daar in staan nie. En ek wil julle vandag graag laat kennis maak met artikel 51 van die Dordse Kerkorde. Al sou in die Nederlande tweeërlei sprake gesprokeën word, is voor goed gehou dat die kerk inderduits en waalse taal op haarself haar kerkraad klassikale vergadering en partikuliere sinode hebbens hulle. Vryvertal Omdat in Nederland twee tale gepraat word, is daar goedskiks besluit dat die kerke wat Nederlands en Frans praat, elk hul eie kerkraad ring en partikuliere sinode sal hê. Volks-eie kerke. Die Nederduitse Gereformeerde Kerk het homself in sy kerkorde nie as 'n unieke eie soortige instelling sui so generis gedefinieer nie maar met hierdie arbeidswet as 'n vrywillige gewoon menslike organisasie hier het nie weer die woorde universitas of kollegium daar kan nie argument meer wees nie kerkregtelik beskryf die NG Kerk om in genotskaplike of kollegialistiese terme en dit is nie hoe die kerkorde van Dordrecht of die Nederlandse geloofsbelijdenis artikel 29 die kerk verstaan Op 14 April bied AP Kerk Pretoria Oos weer 'n vroue kongres aan. Die sprekers tydens hierdie geleentheid is professor Koos Adendorff en mevrou Margaret Brink. Die tema vir die kongres is hoe om die wysheidsgeskrifte reg te lees. Kostes vir die geleentheid beloop R40 per persoon en dit begin om 8:00 die oggend. Vir meer inligting en om vir die geleentheid te bespreek, kontak gerus vir mevrou Brink by 079 500 10 58 Tydens ons vorige program het ons gemeentes wat hulle weg oop gesien het aangemoedig om by te dra tot ons verhoogde hulpfonds. Ons kan met dankbaarheid rapporteer dat ons gedurende 2017 die mooi bedrag van R53391 ontvang het aan uit die SKK se fondse is 'n verdere bedrag van R14959 bygedra sodat ons in staat was om 'n totale droogtehulp van R67450 aan ons boere te verleen. Vir 2018 het ons reeds meer as R6000 se bydraes ontvang. Gemeentes of individue wat graag tot hierdie fonds wil bydra, is baie welkom om met die kerkkantoor te skakel vir die nodige inligting. Binnenkort gaan Ringe se jaarlikse ringsettings begin plaasvind. Ons herinner graag gemeentes en ringe daaraan om al die nodige inligting en argiestikke na die gemeenskaplike kerkkantoor deur te stuur. Sien dit ons vorige program het die volgende leraars beroepe aanvaar. Dominee Andrei van der Berg Junior aan wie die kratorium verlede jaar weer status toegekend het. Hy het die beroep na Bloemfontein Noord aanvaar. Dominee Johan Jacobs het die beroep na Groter Durban opgevolg. Ons bid hulle die seën van die Here toe. Dit is met leedwese dat ons bekend maak dat Dominee Jan Erasmus van Bloemfontein op 26 Januarie oorlede is. Sy begrafnis was die 2 Februarie. Ons dink in ons gebede aan al sy geliefdes. Uit ons boekwinkel wil ek graag die volgende produkte aan u bekendstel. Die eerste is die volledige 1953 Bybelvertaling in audioformaat. Die Bybel word voorgelees en is op CD in MP3 formaat opgeneem. Dis baie handig as jy baie op pad is en die voorlesings maak die woord lewendig. Die koste hiervan beloop R400 stuk. Feder se hou ook heelwat kleiner items in ons boekwinkel beskikbaar waarvan almal nie altyd bewus is nie. Ons het byvoorbeeld 'n wye verskeidenheid verjaardagkaartjies beskikbaar. Die kleinste van hierdie kaartjies kan aangekoop word teen R10 vir 4. Die standaardgrootte kaartjie kos R3 elk en dan het ons ook baie unieke handgeverfde en handgeskilderde kaartjies beskikbaar teen R25 stuk. Beder verkoop ons ook hierdie sleutelhouers met die AP Kerk se embleem op teen R50 elk. Vir enige bestellings van ons publikasies of van hierdie snysterreie is u welkom om 'n e-pos te stuur na versending@apk.co.za. Baie dankie dat u weer 'n keer saam met ons gekuier het. Indien u 'n bydrae wil lewer vir basyngetklank, stuur gerus u nuuswenke Nou besig getrank by, by apkaap.co.za Ek kom die vandag met 'n stukkie wysheid van die Britse filosoof G.K. Chesterton. Hy het gesê dat as hy moet kies tussen belydenis en dade, hy sou sê dat belydenis die belangrikste is. Want sê hy, geen daad staan los van 'n bepaalde belydenis nie. Mag ons dade in die LP kerk hierdie jaar beïnvloed word deur dit wat ons onwrikbaar glo. Groetness.